Weer eens dankie vir julle tyd. Ek besef ook dat dit dalk moeilik is om te verstaan. Dit is vir my so 'n groot eer. Dit is 'n roeping. Ek is Kersfeesvader. Hallo, my naam is Nonnie en my pa se besetene. Aangename kennis. Okay. Ek dink hulle gaan okay wees. Beslis.